Hallo maatjies, dit is 2022. Ja, 2022, ek word ook al ouer. Ja, oupa, dit was allemaal lekker nuwe jaar wat ons gevier het. Maatjies, hoe dit met julle gegaan? Ja maatjies, hoe was Kersfees vir julle? Want ons het so lekker geswem en wat limoen geëet. Oeh, dit was lekker saam, oupa en Tommy. Oeh, en die chocolates en die koekies en die melk en alles. Ja, nee, ek sê vir jou, ek het 'n paar mooie presente gekry. En hierdie jaar is sommer 'n lekker jaar. Hai julle, ja, ek was ook deel van al die dinge. Maar was dit daarom nou nie lekker met nuwe jaar nie. Net jammer, hulle skiet so die crackers en dan skrik almal daarvoor. Ja, nee, dis waar, mens moet nie klappers en goed skiet nie, maar dis nuwe jaar, wat wil jy net nou gesê het, Hasie? Ek is so opgewonde oor hierdie nuwe jaar, want ek beplan 'n paar groot, groot goed vir hierdie jaar. Huh? Ja, nee, kyk, 2022. Ja, weet julle, ek hoor nou by almal praat en dan sê hulle, hulle hoop 2022 gaan 'n beter jaar wees as 2021. Ja, dis snaaks hoe die mense dan wil sê, hulle wil 'n beter jaar hê. Ek weet nie hoe 'n mens 'n beter jaar kan kry nie. Ja, dis waar, Bolly. Ja, dis Opa, waar. En almal praat oor, hulle wil toch net 'n COVID-vrye jaar hê. Hulle is nou moeg vir die virus en masker. Ja, nee, dis waar, al die virusse en maskers. Maar weet julle wat, kinder? Ons moet 'n bietjie vir oupa vra. Oupa, hoe maak 'n mens dat 2022 'n beter jaar is as 2021? Ja, oupa, ek wil ook baie graag weet. Ek sal ook wil weet, oupa. Ek sal ook baie graag wil weet. Ah, kom ek sê nou vir julle vandag, kinders. 'N mens, as jy my ouderdom het, besef jy elke jaar het maar sy moeilikheid. En ek weet, Jesus skryf in Matteus 6, 'n mens moet nie te veel oor môre worry nie, want vandag het maar sy dinge, so hy sê maar dieselfde. En ek wil vir julle sê, dit hang van 'n mens se eie hart af hoe die jaar gaan wees. Oh, ek wonder, hoe's dit moontlik, oupa? Hoe kan 'n mens 'n jaar mooi maak met jou eie hart? Ja, oupa, vertel het vir ons. Ja, oupa, ons wil graag weet. Kyk, kinders, ek wil nou vir julle sê, as jy die resep van die Bybel volg, en jy bring liefde en geloof en hoop in elke dag in, dan word elke dag sommer 'n lekker goue dag, en so word dit dan 'n lekker jaar. Ai, oupa, maar dit klink daarom baie interessant. Hoe doen 'n mens dit? So oupa, dit gaan oor die geloof, die hoop en die liefde wat ek moet hê. Dis reg. Hulle sê die jaar word beter as jy hierdie drie dinge inbring. Ai, oupa, dit is so, en dan as daar goeie skeef loop en so aan, dan fokus 'n mens nie net daarop nie. Dis waar, Tommy. O, as 'n mens dan geloof inbring, dan moet jy seker mooi kyk dat jy Jesus in elke dag raak sien en sy planne met jou. Dis waar, Bolly. Oupa, as ek skool toe gaan, of ek speel 'n netbal, dan moet ek ook Jesus in my planne raak sien, en as ek met my maatjies naweke speel. Dis waar. Dis wat 'n mens doen, en as jy hoop inbring, oeh, oupa, kan ek iets daaroor sê, hoop is om te weet dat alles reg gaan uitwerk, en dat jy nie alleen gaan agterbly nie, en dat Jesus jou gaan help as dit moeilike tye is, en dat hierdie jaar saam met hom
vol van nuwe, vars, wonderlike dinge kan wees. Jippie, ek sien so uit na hierdie jaar. Ja, julle, om te hoop is daarom maar lekker, want dan sien jy uit na elke oomblik. Ai, Bolly, dit is daarom mooi gestel. En dan die laaste ding wat 'n mens moet doen, liewe maatjies, is jy moet liefde in elke dag inbring. Oh, liefde, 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 ek hou so van liefde. Ja, ja Tommy, so liefde is ook sommer as ek en Sissie buite speel en sy my pop vat, dan moet ek ook liefde vir haar wys. Dis waar, ja, ja maatjies, as 'n mens liefde in elke dag inbring, dan word gewone dae en dinge wat 'n mens doen, sommer liefdevol. En wat is lekkerder as liefde? Oh, dis daarom wonderlik so gestel, oupa. Ja, ja, ek hou daarvan. Ek gaat hierdie jaar sommer baie geloof en hoop en liefde by elke ding bring. Ja, nee, daarvan hou ons, o, ek knik sommer my kop, dit is sommer wonderlik, wonderlik, wonderlik. Geloof, hoop en liefde in 2022. En 365 dae van hoop, geloof en liefde. Dag, en dan word dit 'n baie lekker jaar, maak nie saak wat met die mens gebeur nie, want jy stap op. Pad, een pad, sê ek vir julle, een pad, is dit nie lekker nie, kan ons vier dit saam doen, ja, ek ja, dink ons moet ja, somme hande ja, vat, kom ons sit so by mekaar, Jesus, ons vat hande, ons vier, amen, amen, en ons gaan hierdie jaar geloof en hoop en liefde inmeng in alles wat ons doen, Here. Amen. Help ons daarmee. Amen, amen, amen. Hey, maatjies, dit gaan 'n lekker jaar wees. Oupa, ja, ek sê nou vir julle, 2022 het baie twees in, en twees sê mos, dis ons en die Here. Maar wow, oupa, dit gaan 'n lekker jaar wees, en ons sien so uit om saam met julle te kuier elke Sondag. Dis waar, ons sien uit daarna. Sterkte julle, geniet hierdie laaste weekie by die huis voor die skole begin. Ja, ja, die lekker skole, hè? Ja, ja, back daar gaan to ons weer school, back to reality. Ai, ja, oupa, ek wil nie daai, ek wil nie daai liedjie hoor nie. Ek wil hom nie hoor nie. Ek is nou nog rustig. Tata, maatjies, tata. Tata, julle, ek word so verlang na julle. Ek sien ook uit na 2022. Ai, dit gaan lekker wees. Dankie julle, tata julle. Geniet mekaar.